Hallo Dr. Sadou Wonderboom. Goeie nuus, ons begin weer met ons dienste van Sondag komende Sondag af. Ons begin met 3 dienste. Jy moet weet, ons begin 7:45, 10:00 en dan is daar 6:00 diens. Maar jy moet boek. Jy kan ons koppeling kry op Facebook waar jy dan jou plekje of jou gesin se plekje kan boek binnen in obviously ons dienste. Die dienste is ook so dat ons 50 binnen in die groot saal sal hê en dan gaan ons natuurlijk na ons tieners toe bedien wat ook 50 kan hanteer in 'n ander lokaal. En dan ook 50 kinders wat ook op 'n ander lokaal is. So asseblief, jy moet gou boek. Ons sien uit om jou in die 3 dienste ergens te sien. Bless jou, mag jy 'n lekker week hê.